Goeiedag. Hoe sê hulle, liewer laat as nooit. Baie baie dankie dat ek hierdie kort gedagte op hierdie maandag met u kan deel. En ek was sommer net om verskoning vra vir Saterdag. Dit was net een van daardie dae wat dinge altyd nie loop soos wat die mens wil hê, dit moet gaan nie. Maar ek is môre hier en dankbaar dat ek hierdie kort gedagte met u kan deel. In die tye wat ons leef en wanneer ons kyk na alles rondom ons, dan kom die vraag dikwels by ons op: gebed, dra dit krag? Het jy al gevoel jy kom op 'n plek in die lewe, jy hou al met bid en bid en bid en niks gebeur nie? En dan kom 'n mens op 'n punt waar jy sien, maar vir alle mense gebeur dit. En dan begin 'n mens soms wonder. En eintlik is die groot ding, 'n mens begin te twyfel. En die Bybel sê, hy wat twyfel, hoor baie mooi, moenie dink dat hy iets van God sal ontvang nie. Jy sien, dikwels bid ons en ons lê goed moet dadelik gebeur, onmiddellik gebeur, en soms gebeur dit. Ander kere gebeur dit nie. En wanneer dit nie gebeur nie, dan voel ons soos 'n failure. Ons voel, waar het ek gefaal? Wat doen ek verkeerd? En dan voel 'n mens, is dit die moeite werd om aan te hou? Is dit die moeite werd om aan te gaan? En ek wil u vanmôre die versekering gee, dit is die moeite werd. Nou as jou saak met God reg is, en dit is die voorwaarde is as, en daarom moet ons seker maak ons saak is reg met God, dat daar nie werklik waar goed in ons hart lê wat daar nie moet lê nie, want jy sien, dit is dikwels daar waar ons gebede verhinder word. Dikwels is dit goed wat ons nie meer gedeel het nie, en ons weier om daarmee te deel, en dan word ons gebede nie verhoor nie. En God wil ons gebede verhoor, ek kan die versekering gee. Hy wil dit doen. En daarom wil ek vanmôre hierdie skrif vir julle lees, maar in die net uit 'n ander konteks, en ek het al voor hier daaroor gepraat. Hy sê daar, hy sê die gebed van iemand, hoor mooi, wie se saak met God reg is, het 'n kragtige werking. En ek wil dit weer noem, hy sê, die gebed van iemand, met ander woorde, dit, hy praat nie van 'n prediker of enig iemand nie, hy praat van spesifiek iemand, wie se gebed met God reg is, wie se saak met God reg is, sê, het 'n kragtige werking. En ek wil vanmôre hier aanmoedig en bemoedig en vir u sê, maak seker, dis al wat jy moet doen, maak seker jy hart is in lyn met God, maak seker jy saak is reg met God, maak seker, want dit is die antwoord. En wanneer ons die sekerheid het, dit is wanneer ons die gemoedsrus in ons harte kan hê met die wete, God sal my gebed beantwoord, want God is die beantwoorder van gebed. So skep moed in hierdie dag, en al wat jy hoef te doen is, gaan ondersoek jy hart, en as daar dinge is wat nie reg is nie, sorteer dit by die Here uit. Dis so eenvoudig soos dit. Sorteer dit by die Here uit, kry jy hart in plek, en hy sê daar, dit sal 'n kragtige werking hê. Met ander woorde, wat dit sê is, gebed verander sake, gebed verander omstandighede. Gebed is die hoop waarin ons kan vashou. Gebed is die asemhalingssisteem van die mens se geestelike krag en vermoë. So wees 'n bidder. Mag jy in hierdie dag jy hart ondersoek. Mag jy op die plek kom wat jy sê, Here, ek wil die saak uitmaak. Sê die woord van die Here dan nie, kom, laat ons die saak uitmaak, sê die Here jou God.
Waarom? Want God wil ons helpen. God wil daar wees vir ons. God wil deurkom vir ons. God wil ons ondersteun. God wil ons vooruit gaan. En ek wil vir u sê, vul u in hierdie dag met die woord. Maak u vol met Godse woord. Maak u vol met Godse gedagtes. Maak u vol met gebed. Mag u 'n geseënde dag hê. Mag die vrede van die Here u omvou. En mag God u vooruit gaan in hierdie dag. En mee weet dit in hierdie dag. Ek verloor nie moed nie, want ek weet God is in beheer van my lewe. Die Here seën u, gaan in die vrede van die Here. Dis 'n voorreg om elke môre saam met u te kan wees. Ek groet u in Jesus naam.